My liewe onderwyser, hoe sê 'n mens ooit genoeg dankie vir wie jy is en vir wat jy doen in hierdie pragtige land van ons? Ek weet baie keer voel jy maar net, ek is maar net 'n ou onderwysertjie. Dis nou maar al wat ek is. Ek wil vir jou vandag kom reghelp. Jy is een van die belangrikste leiers in Suid-Afrika. Ek beskou onderwysers as seker die belangrikste leiergroep in Suid-Afrika. Hoekom sê ek dit? Is dit sodat jy kan beter voel oor jouself? Alles behalwe. Wat doen 'n leier? Of dit nou 'n leier in Amerika is, of 'n leier in Suid-Afrika, of 'n leier in Australië, 'n leier vat 'n land elke dag vorentoe. Dis my definisie van 'n leier. Jy verbeter 'n land elke dag. Jy voeg waarde toe tot 'n land elke dag. Wat doen jy as onderwyser elke dag? Daar's nie 'n dag wat verbygaan wat jy nie eindig regtig moeg nie. Jy's moeg. Elke week se einde is jy moeg en dan lê daar nog sport en ander aktiwiteite die naweek voor. Selfs vakansies. Mense is mos half naas die partykeer oor jy 4 vakansies het. Jy het 4 vakansies omdat jy dit verdien. Doodgewoon. Jy het 'n werk wat jou 24 uur van die dag besig hou. Dag en nag is jy eintlik aan diens. En jy vat hierdie land van ons elke dag vorentoe. Dit is wat 'n goeie leier doen. Ek dink julle presteer baie beter as die meeste van ons politieke leiers in Suid-Afrika. En vat dit vir 'n slag as die waarheid in jou lewe. Die feit dat jy in jong mense, in kinders investeer, jou energie gee, jouself moeg maak. Jy weet hoe lyk die groep kinders voor jou? Die groepe kinders, om dalk meer korrek te wees, voor jou elke dag. Ja, daar is van hulle, ek noem hulle die goue sterretjie tipe. Dan is daar die wat aggressief is, die wat ondankbaar is, die wat moeilik is, die wat doodgewoon ignorant is, wat doodgewoon nie belangstel om daar te wees nie. En ten spyte daarvan hou jy aan elke dag. Ek sê weer, hoe sê mens ooit vir jou genoeg dankie? Wat ek jou wel wil kom vra ook saam met die dankie, moet net nooit ophou nie. Moet net nooit die waarde wat jy toevoeg onderskat nie. Jy speel 'n belangrike leierskaprol in Suid-Afrika. Jy gee vir jong mense intellektuele vryheid. Deur betrokke te wees, nie net by die akademiese kant nie, maar ook aan die kultuurkant en aan die sportkant en watter kant daar nou ook kan nog maar wag wees, daar so baie kante vandag, is jy besig om met 'n holistiese mens te werk en jy maak 'n jong mens holisties groot, 'n gebalanseerde mens. Stuur jy Suid-Afrika, stuur jy die wêreld in. Ek sê weer, hoe sê mens vir jou dankie? Ek dink die belangrikste ding wat ek vir jou probeer sê, vir 'n slag, waardeer ook net jouself en die rol wat jy speel, die enorme rol wat jy speel, die belangrike rol wat jy speel. Gee net erkenning vir jouself. Ek wil vir jou kom erkenning gee vandag. En ek wil jou 'n high five gee en ek wil vir jou sê kudos. Dankie, dankie, dankie my liewe onderwyser vir dit wat jy doen in Suid-Afrika en vir die toekoms van Suid-Afrika. Jy is geliefd. Jy word diep, diep gewaardeer. Hou nooit op nie.